Met Oujaarsdag wat vir ons wink, groet ons vir 2025, soos net ons hier by Kletskompas weet hoe. Ons gaan kyk terug na die groot gebeure en groot gesprekke wat ons op ons program gehad het. Onder meer een van die grootste gesprekke van die jaar natuurlik Afrikaans se 100ste herdenking van sy amptelike erkenning as 'n landstaal in Suid-Afrika. Daarvoor het En daar is ons terug in die ateljee met my, die bekwame Petronella Genis. Welkom Petronella. Baie dankie. Kom ons begin by die begin. Wat het 100 jaar gelede met Afrikaans gebeur dat ons dit vandag so vier? Jy vat my 100 jaar terug. Ek vat jou 125 jaar terug. Oh. 125 jaar terug het die mense al, 150 jaar terug het die mense al begin roei en stoei om Afrikaans te erken as 'n taal. Want wat gebeur het is, die mense het Nederlands gepraat. Aha. Veronderstel om te. Maar Afrikaans is gebore in Afrika. Ja. Dis hoekom Afrika in Afrikaans is. En wat gebeur het is, die mense het op straat 'n taal gepraat wat nie in die boeke geskryf was nie. Ek sien. En die mense het altyd gesê, die mense praat slegte Hollands, né? Of kombuis Hollands, soos hulle gesê het. En daar het 'n taalkundige, Mannevis, kom klas gee by Parel Gimnasium in 1866, daar rond. Nou, hy het toe, as taalkundige, wat absolute taalkenner was van ook die klassieke tale, Grieks en Latyns, geluister na die kinders om hom en agtergekom, dit wat ek hoor is nie slegte Hollands nie. Dit wat ek hoor is 'n taal op sy eie. En hy het daai tyd al begin veg daarvoor dat dit erken word as 'n nuwe taal. En in 1875 het hulle begin om nou uiteindelik te sê, kom ons veg as genootskap van regte Afrikaners, kom ons veg om te sê Afrikaans is 'n taal. Ja. Ons is nie besig om een of ander taal swak te praat nie, ons is besig om ons eie taal goed te praat. Ja. En 50 jaar later, presies 100 jaar gelede, het hulle uiteindelik erken op parlementsvlak dat Afrikaans 'n taal is. En Afrikaans is toe in die parlement gebruik in plaas van Nederlands. En Afrikaans is gebruik in die kerke en in die skole. En nou, 100 jaar later, pluk ons nog steeds die vrugte daarvan. Wonderlik. Maar dit beteken dit dat Afrikaans 100 jaar oud is? Nee, soos ek gesê het, Mannevis het reeds gesien, wag, hierdie taal wat ek hoor, is iets anders. So Afrikaans het eintlik, as jy nou wil 'n geboortestempel sit op 'n dag, dan kan jy sê 1652, toe hulle in die Kaap aangekom het, die Nederlanders wat begin het met 'n verversingsstasie, het hulle woordeskat klaar tekort geskiet. Een rede natuurlik hoekom dit tekort geskiet het, is daar was te veel tale wat kontak gehad het met mekaar, en om dit moontlik te maak vir daardie diverse groep mense om mekaar te verstaan, moes hulle baie vereenvoudiger grammatika hê. Soos ek sê altyd vir my studente, hoeveel tye is daar in Engels? En dan tel ons, en dan kom ons by 9 uit, en dan sê ek in Afrikaans, 3. Verlede tyd, nou, teenwoordige tyd en toekomende tyd. En ons sê nie, ek am en are, soos dit is almal is. En die werkwoord hoef nie te verander nie. Hy bly dieselfde werkwoord. So Afrikaans is 'n heerlike vaartbeleide taal, wat spesiaal vir daai omstandighede gewerk het, en vandag nog. En vandag nog. So gepraat van vandag, wat is die huidige status van Afrikaans in Namibië? Dis baie interessant, hè? Destyds met onafhanklikheid het hulle met die taalbeleid selfs Frans oorweeg as 'n moontlike amptelike taal. Afrikaans is nie oorweeg nie. So, ons het net een amptelike taal, en dit is Engels, maar ons het wel nasionale tale, waarvan Afrikaans een is. So dit is op papier. Dis die amptelike stempel wat daar is. Maar kom ons wees eerlik, as ons stap in die strate,
oor ons Afrikaans? Ja. Baie. Baie. Soos wat hulle destyds baie Afrikaans gehoor het, al het dit nie in die Hollandse boeke gestaan. Ja, die taal lewe beslis. En dis kom by my volgende vraag, hoe het Afrikaans verander, veral in Namibië? Afrikaans het baie verander. Net soos wat die Hollands verander het, wat hulle gepraat het, die 1700s Hollands, wat die begin van Afrikaans was, is baie ver verwyder van die Nederlands wat vandag gepraat word. En dit is hoe dit is. 'n Taal lewe in die are van die mense wat dit praat. En Afrikaans in Namibië het baie verander oor die afgelope 100 jaar. Ja. Maar nou wonder ek, weet jy wie het Afrikaans na Namibië toe gebring? Nee, ek weet nie. So baie mense dink dat Afrikaans Namibië toe gekom het in 1925, toe daai stempeltjie opgesit is, Afrikaans is 'n amptelike landstaal in Suid-Afrika, Ja. en omdat ons onder die Suid-Afrikaanse bewind was, Ja. het dit hier ook, maar lank voor dit. Oh. In 1840 het die oorlams reeds Afrikaans ingebring. En tussen 1840 en 1880 het Afrikaans saam met die oorlams opgetrek oor die Oranje rivier, Gibeon se wêreld, Ja. Damaraland se kant toe. Ja. So teen die tyd wat dit amptelik geraak het in 1925, was Afrikaanse wortels al diep onder ons aarde ingeskiet. So dit bring my by die vraag, aan wie behoort Afrikaans? Afrikaans behoort aan almal wat lief is vir Afrikaans en wat dit praat. Ja. Ek sê vir my studente, niemand kan 'n taal van jou af wegvat nie. Niemand kan 'n taal in jou keel afdruk nie. Ja. Net jy kan besluit om hom in jou hande, oë, ore, mond en hart te hê. So gepraat van die studente, is daar 'n afname in die hoeveelheid leerders wat Afrikaans op die hoogste vlak neem en moet ons daaroor bekommerd wees? Dis nogals 'n interessante vraag wat jy vra, want ja, ek dink ons Namibiese skoolstelsel maak dit 'n bietjie moeilik vir mense om Afrikaans as eerste taal op AS vlak byvoorbeeld te neem. Daar is min skole wat daai kapasiteit het om dit aan te bied. Maar as ek nou kyk weer by die Universiteit van Namibië, ons het hierdie jaar 88 eerstejaars wat Afrikaans neem op eerstejaarsvlak op universiteit. So ek dink Afrikaans blom nog. Wonderlik. En hoe hou die taal by die moderne lewe? Ek praat nou van wetenskap, tegnologie, die samelewing. Afrikaans hou baie goed by. Ons is in die bevoorregte posisie dat ons instansies het soos Viva, die Woordeboek van die Afrikaanse taal, die HAT, ons het 'n klomp instansies, die Afrikaanse Taalraad, in Namibië het ons netwerk vir Afrikaans, ons het die PVATN, dit is die professionele vereniging vir Afrikaans taalonderrig in Namibië, waarvan ek ook op die bestuur dien, en ons het nou die dag kongres gehou, en daar was bykans 300 onderwysers daar van reg oor Namibië, wat kom nuwe tegnieke leer het, wat ons in die klasse kan gebruik, en so bietjie die taalkennis 'n bietjie blink gepoets het, en so ek dink Afrikaans is in 'n wonderlik bevoorregte posisie, dat daar 'n klomp mense in ons land is wat die taal liefhet, en leef in. Honderde duisende wat ek onlangs gehoor by een van die. En dis nie jou kultuur wat jou taal bepaal nie. Dit is nie jou agtergrond wat jou taal bepaal nie. Langehoven hulle het gesê, soveel tale wat jy kan, soveel male is jy man. So Langehoven hulle het al geglo daarin dat meertaligheid belangrik is. Mense hoef nie aan een taal vas te klou ten koste van ander nie. Jy kan hulle inlaai, daar's baie ruimte in jou hart vir baie tale. Wonderlik. Deel tog met ons, hoe sien u die toekoms van Afrikaans? Ek sien dit baie rooskleurig. Dit is vir my jammer dat ons taal op skool 'n bietjie swaar trek, maar soos daai klomp vir 50 jaar moes veg daarvoor, so moet ons ook maar veg daarvoor dat Afrikaans weer 'n lekker stewige plek in ons skole kry, soos ons ander nasionale tale. Ek dink regtig ons moet dan weer moeite doen met ons kosbare tale wat ons hier het. Ek stem saam. Ja, maar hy word gepraat op straat, hy's 'n lekker gebruikstaal. Langehoven het ook gesê, Nederlands is die pluiskuil, jy weet daai deftige hoede.
Afrikaans is die vellies. O, En ons dra vandag nog vellies. Ek Ja. sien nie pluiskuile op straat nie. En dit is wat mense sien in Namibië met Ja. Afrikaans. Afrikaans wemel op straat. en jou Afrikaanse vellies kan jou vat tot noord en suid en oos en wes, Absoluut. oral in die land. Ja. Ja, Jou voete gaan nie eers seer wees nie. baie dankie juffrou Genis. Dit was 'n voorreg om hier te Dit was so lekker om met u te gesels. Baie En dankie. ek hoop u kom weer binnekort terug. Ek kom kuier graag weer. Dankie. En daar het julle dit. Dit was nou lekker gesels, maar bly by ons, daar is nog Afrikaans wat kom. Afrikaans 100. In Afrikaans kan jy jou beter uitdruk as in enige ander taal. My gunsteling woord in Afrikaans is gegilgeel. Ek voel dit is so beskrywend en dit is so 'n gelukkige woordjie wat 'n gelukkige kleur en gelukkige mense ook beskryf. Sowieso. Baie mense spreek dit uit sowieso. Afrikaans is mooi, want je kan met allemaal gesels. Je weet, je kan met enige iemand, wie verstaan niet Afrikaans op de straten van Namibië. En ons is lief voor die taal, man. My mooiste Afrikaanse woord is fantasties. Wat is mooier? Is fantasties. Fantasties om Afrikaans te praat. Dis fantasties om goeie vriende te hê. Dis fantasties om vanaand te gaan slaap en te sê, wat 'n wonderlike en fantastiese dag het ons nie gehad nie. En ook baie dankie vir fantastiese vriende. En môreoggend as ek weer opstaan kan ek sê, ag, dis lekker om fantastiese vriende hê. Wat 'n mooi taal, Afrikaans, fantasties om Afrikaans te kan praat. Afrikaans is een taal waar je ook al kan gaan in Namibia, kan je met iemand kan gesels. Je ziet allemaal wat kan Engels praten, niet? Of Pambutal of wat ook Afrikaans. Je kan makkelijk iemand krijgen wat Afrikaans kan praten overal. En ja, je is ook een van de taal wat van ook al afkomt, zo hoekom niet? Life is unpredictable and one needs to be protected against any eventuality. Get Santam legal access from as little as $50 Namibian a month for when you find yourself in need of legal representation due to civil cases, criminal prosecution, and family matters such as divorce, child maintenance, and custody. It also covers labor disputes, disciplinary hearings, and unfair dismissal or retrenchment. With Santam Legal Access, you'll receive free legal advice on almost every legal aspect, whether the specific matter is covered by your policy or not. For true peace of mind and legal protection when you need it most, call us on 061 292 8000. Santam. This is freedom. Sy nuutste uitstalling is getiteld Kuns deur die oog van 'n kunstenaar en wie beter om vir ons te vertel van die kunstenaar se oogpunt as die kunstenaar homself, Andrew van Wyk, vandag saam met ons in die Kletskompas ateljee. Meneer Andrew van Wyk, hoe gaan dit? Kan nie klaar nie, goeiemiddag. Om weg te spring met kuns deur die oog van 'n kunstenaar, die uitstalling hardloop nog aan tot die 14de Junie. Ek nooi iets eldere uit om te gaan en naar die uitstalling te gaan kijken. Daar is baie nieuwe technieken, wat ek schilderkunst uit minerale ertsen gedoen het, wat nog nooit in die wereld van kunst gedoen was nie. Maar ek nooi elke persoon uit om te gaan kijken, vooral die kunstenthousiaste wat baie lief is vir kunst, kunstversamelaars, museums. Ek nooi die wêreld uit om te gaan kyk na daai uitstalling. Kom kyk 'n bietjie. Ek was nog nie daar nie, maar net met daai sin is ek baie opgewonde om te gaan kyk. En vertel vir ons 'n bietjie van daai nuwe tegnieke. Dit is iets wat ons sê mos die ou hand kan nie 'n nuwe trek leer nie, maar hier kom wys jy tog vir die wêreld jy kan. Vertel vir ons 'n bietjie van die nuwe tegnieke. Die nuwe tegniek is kunstuitstalling. Jy kan dit in lig uitstal, maar ek het dit nou verkieslik in 'n donker kamer uitgestal om die glinster van die lewe teen die muur uit te stal, waar ek dan selfs die ster na die muur gebring het, waar jy met 'n flits gaan staan en voor die werk staan en 'n bietjie kyk, en daar is oral glinsterings, as minerale. Ek het vir meer as 40 jaar was ek in die prospecting
wêreld gewees en ek het oral hiccups gehad man en ek het vir myself gesê ek moet 'n kunstenaar kom ek gebruik 'n nuwe materiaal en bring iets nuuts in die kunswêreld in. Ja. Apart van die lynodrukke, cardboard prints, monotype drukke, olieverfskilderye, beeldhouwerke. Kom ek vat hy beeldhouwerk se klip en ek kyk wat as binne in daai klip en ek gebruik dit as 'n kunsmateriaal vir my. En al my klere kom uit die klip uit. Ek het selfs die verskillende klere ook uitgestal in die donker kamer. En dis 'n tegniek ek het dit op die huidige oomblik eers nog as 'n geheim omdat jy weet die oomblik as jy weggee wil almal spring vir dit. So vir op hierdie oomblik is dit maar eers net vir een kunstenaar om 'n hele reeks op te bou van die kunswerke. Hy gaan baie gepaard saam met die olieverf. Maar net uit rou materiaal uit wat uit die natural resource materiaal uitkom. En daarvoor as ek nog al bly om kunstenaars te nooi, jong kunstenaars, hulle kan gaan kyk, vooral die kunstversamelaars, besigheidsplekke, kan gaan kyk na nie net die nuwe tegniek nie, maar die hele retrospekte van die uitstalling waar ek werke vanaf die 1990s tot en met de 20-25 jaar uitstal wat heeltemal 'n gemengde medium is. Ja. En natuurlik die naam Andrew van Wyk wat iets beteken in die kunste in Namibië. Dis absoluut bekend as 'n veterane kunstenaar. Maar dan kyk ons ook na soos wat jy nou genoem het die jong mense. Die jong mense veral in die kunste in Namibië is natuurlik ons volgende geslag. Wat dink jy is nodig om daai volgende geslag op 'n punt te kry waar jy nou is, waar hulle ook oor 30, 40 jaar hier gaan sit en met my gesels as ek nog hier is? As die Here dit toelaat, sal ek nog vorentoe tot op die ouderdom 65, 70 moontlik nog uitstallings hou, maar net uit nuwe tegnieke. Ek los nie al die tegnieke uit wat ek nou al reeds beoefen het nie. Dat sal ook gepaard gaan, maar vir die jong kunstenaar, as dat die ouer kunstenaars moet van hul tegnieke, nie net die tegniek nie, maar kunstenaars wys maak om die fokuspunt binne in 'n kunswerk baas te raak. Want dit is baie belangrik. Die COVID-epidemie het 'n bietjie 'n terugslag gegee in die kunswêreld. En onze ekonomie was daarmee heen. Dat ek weet kunstenaars trek baie swaar. Ek myself as 'n kunstenaar nie skam om te sê nie. Het my ook swaar getrek deur die kunste. Ek was aan die een kant 'n bietjie gelukkig met die wat ek stigter van 'n skool was, dat ek in samewerking met die ministerie van onderwys dan nog 'n loopbaan gehad het tot en met 2019 en van daar af gaan ek nog voltyds as 'n kunstenaar aan. Maar kunstenaars moet al loyaliteit gebruik om die kuns nie net vir hulself te hou nie, maar ook om te deel. Baie kunstenaars oefen mos met deesdae, hulle sê commercial art, waar hulle vinnig geld wil maak, net klomp karton drukke maak en dan net van die hand. En almal wil ook net vinnig geld maak, jy weet. En kom met al wat soort tipe kunstenaars uit na vore en hou uitstallings, maar en die gehalte van kuns daal baie. En die groot kunstenaar, die wat die eintlike tegnieke het, die weerhou ook maar hulle tegnieke vir hulself. Baie kunstenaars het weggeval, die kunstenaars wat weggeval het, se werke moet dan van die eienaars, soos die vrou, die kinders, om daai trust ook altyd tentoon te stel, sodat die jonger garde nog steeds kan sien, maar die kunstenaars, ek wil graag ook in hierdie rigting werk. Ek het die 10de Junie, word ek 62 jaar oud, dan beplan ek om by die National Art Gallery net so 'n klein ding te hou, maar die idee daar is ek nooi jong kunstenaar om te kom kyk, ek wil hulle net 'n tegniek wys, maar sal nou nie in die precious materiaal wees wat ek, want dit is 'n baie
moeilike tegniek daai. So ek sal hulle soos 'n karton druk, byvoorbeeld vinnig tegnieke wys ek sal 'n retrospective van step-by-step graphic printing. Gesneden karton print wat ik al reeds jaren terug gemaakt had, ook uitstal en een beetje wijs. En dan ook een hardboard printing, net technieken wijs woont. En dan zal ik wel een paar leren print. En die wat ik graag een printroller wil gebruiken, maar ook wel daar te wijzen. Nee, oké, wat die roller. En kom eens kijken, zal je die techniek aan baas raken. Ja. Maar alles gaan rondom technieken hier. Ja. En dan net laastens, voordat ons jou laat gaan, ons in Namibië het ons 'n kunstpubliek of 'n publiek wat nie werklik die kunste waardeer nie. Dink jy daar's iets wat ons algemene publiek mis in die kunste wat hulle nie raak sien, dat hulle nie dit kan waardeer nie? Ja, jy weet die kunste sal ek sê is 'n rykdom wat ek kan hang teen 'n muur. Kunst is iets wat 'n dooie muur na lewe bring. En al die ou kunstversamelaars het nou al oud geword. En wanneer iemand 'n waardering het, soos wat die ouer persone wat al reeds kunste versamel het, en dan het ons mos dan ook die regering wat ook kunstversamelings aankoop. Maar ek sal mense aanmoedig, as wat jy 'n foto teen jou muur hang, sal dit eerder maar beter wees om 'n skildery wat waardevol is teen jou muur op te hang. En dat kan jou huis insurance ook opstoot op die einde van die dag. So, vanuit die veteraan kunstenaar na jou toe. Ek dink ons kort 'n bietjie waardering vir die kunste en ek waardeer verskriklik hierdie gesprek. Ongelukkig moet ons hom nou so 'n bietjie kort knip. Meneer Andrew van Wyk, baie dankie dat jy by ons was. Dit was Andrew van Wyk, 'n veterane kunstenaar, en as jy wil sien wat hy kan doen, maak 'n draai by die Nasionale Kunsgalery.